Goeiemiddag hier by Zel's Daily Dish. Ons braai 'n uitjie. Ons maak sommer net 'n chippie en 'n worsie. So ek wil net 'n smoortjie daarby maak. Dan gooi jy jou onion 'n bietjie sout, 'n bietjie peper en 'n bietjie spas. Ons speel net 'n bietjie olie daar by die chippies. Laat hierdie ei lekker braai in daai olietjies. Ek wil net so 'n tipe smoortjie of 'n soutjie of iets maak. 'n Tomatietjie. Gooi in jou tomatietjie en dan sit jy jou pakkie wors sommer bo op dit. Was jou hande. And there we go. Laat daai lekker gaar word en bak. Dan gaan ek julle net gou omdraai om vir julle te wys hoe lyk die chippies. Skil chippies met my hand, so dit is net so 5 aartappels en chippies gesny. Ek het hulle in die microwave gekook vir 20 minute en toe bak ek hulle, want dan bak hulle vinniger. Maar die aartappels wat ek het is glas aartappels ook. So ek gaan julle wys hoe lyk die chippies and then I'll be right back as hierdie wors gaar is. Ek wil net gou 'n tangetjie kry. My sussie het vir my bunnies geskenk. Ek is geseënd. So sussie en Viennas. So sussie eet 'n bun met 'n Vienna en my sousie. Sien julle? Lekker sousies en 'n chippietjie. En dit is wat ons eet vanaand. Chippietjie, 'n worsietjie en 'n bannetjie. So op 'n Vrydag. On a Friday. Boetie is 'n tiener. Hy kry 2 buns. En dan gee ek vir Boetie een van hierdie worsies wat ek gebraai het. En een Vienna. Ok, hulle val uit mekaar uit. En hy eet die tamatie en eie sous nie, so hy sal seker maar vir hom iets anders op kom sit. And that is how it's looking. O, koek. Oeps. Vir 'n Vrydag aand eet ons 'n bun, worsie, tamatie en eie sousie met 'n chippie. Ons is geseënd vir wat ons gekry het en wat ons het. Mag julle geseënd wees, mag julle lekker aandjie hê. Ons het nou 6 uur load shedding, so my video gaan bietjie laat gelaai wees. Ekskuus daarvoor. As die krag aankom 8 uur, dan sal ek my video post vir julle. Mag julle almal geseënd wees. Like, comment, follow, share. Gaan subscribe to my YouTube channel, Zel's Daily Dish. En laat weet my in die comments wat julle eet vanaand. Lekker aand. Bye.